Ons gesels vanoggend so 'n bietjie landbou sake en oor 'n splinter nuwe landbou-inisiatief wat baie interessant klink en ons verwelkom vir Iver Price en dan ook Kobus Lourens hier by ons in die ateljee wat vir ons so 'n bietjie meer daarvan gaan vertel. So goeie môre aan albei van julle. Goeie môre. Ja. Lekker om u te wees. Goed Iver, kom ons begin sommer met die inisiatief. Wat presies behels dit? Ek dink as mense nou na ons kyk gaan hulle dink dis eintlik vreemde karakter om landbou ambassadeurs te wees. En ons is die stigters van Farmers for Change. Mm -hmm. Dit is 'n inisiatief om die onbesonge helde van landbou te vereer en net bietjie krediete gee. Ek het so half op 'n toevallige wyse net meer as 'n jaar gelede in landbou beland en ek as eindelik die laaste mens wat 'n landbouambassadeur behoort te wees net van hoe ek groot geword het, waar ek groot geword het en die persepsie soos die meeste Suid-Afrikaners oor landbou en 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 boere. En ek het 'n groot Damascus oomblik gehad in die laaste jare wat waar ek vir die eerste keer besef het dat ek soos die meeste Suid-Afrikaners of ek nou daarvan hou of nie deel is van die landbouwaardeketting. Jy weet elke keer as ek braai of 'n uh, bier koop, het ek eintlik 'n boer om daarvoor te bedank en ek dink nie die meeste mense besef dit nie. So ons het 'n inisiatief begin om net vir 'n slag positief te praat oor landbou om Suid-Afrikaners, die meeste Suid-Afrikaners en mense vergeet ons woon in die swartland. 91% van Suid-Afrika het Suid-Afrika het te kry om bankvas agter ons boere te staan. Ehm mm. um, so dit is Farmers for Change en dan het dit op. Sy klink baie opwindend. Nou Kobus, uh, jy het ook as 'n stadsjapie in Queenstown groot geword. So Wat het jou ja. tot landbou gelok? Ja, ek dink om Queenstown is 'n stad en hoe mis is 'n bietjie van 'n is 'n bietjie van 'n stad. Maar ja, ek weet nie, um, ek dink een van die goed wat ons besef in die projek is, um, is, ehm, daar's 'n groot kloof tussen hoe wit mense en swart mense die landbou ervaar. Ek bedoel, ek het hmm. toe nou op 'n oorwegend landbou dorp grootgeword, so jy, sommer het jy weet te verbintenis met plase en met grond en so en jy weet as jy Lurika rou glitjie van Ik zie in mijn pa, in mijn ma en mijn oom met zijn plaats in Afrika. Dan, dan voel, voel je iets. Maar ik ja. denk voor de meeste mensen in Zuid afrika uiteindelijk niet nie die associatie. Misschien een, een negatieve associatie. Ik was nooit verschrikkelijk nabij aan de landbouw. Ik was op een stadium uitgever van Landbouw Weekblad. Maar dat is maar niet deel van mijn media loopbaan geweest. So, um, maar ik denk dat die dingen met ons getreft hebben... ...ik en Iwer, is vriende en kollegas nou vir vir 20 jaar en toe hy nou hierdie Damascus oomblik van hom beleef het het ons besef hier's beslis 'n um jy weet daar's 'n kloof vir hom te om te oorbrug mm -hmm. en dis iets wat belangrik is om te doen terwylle ter van uh sosiale kohesie in in Suid-Afrika mm -hmm. want ek dink daar's ba, daar's baie mense wat wat um die 'n tipe van 'n gematigde um siening het maar hulle word hulle word oordonder deur die verdeelde geskree van mm. hierdie kant versus daai kant. Mm. Ja. Ek wil bietjie praat oor jou Damaskus oomlik nie want ehm um, en dit is 'n en dit is ek dink waar eerlik is om te kon sê dat jou oupa het geglo enigste boere is 'n dooie boer. Maar dis die sentiment en ek dink dit gaan al twee kante toe. Ehm um, ek dink die persepsie by baie wit mense dat die oomlikke as jy hoor is 'n swart boer, dink jy dadelik hy sukkel. Ehm um, ek weet daar's 'n daar's 'n breinboer in die Kaap wat baie suksesvol was wat uh, op mega boere was. Ehm um, maar dis die persepsies. Jy weet so dis asof almal 'n oomblik nodig het wat jou hele kop swaai. Ehm um, hoe jy groot geword het, jy weet dit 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 vat baie. Dis reg, ek dink weens ons apartheidsvare hmm. het almal van ons met boksies groot geword. Ehm um, ons het groot geword met totale wanpersepsies oor mekaar en dit maak dit ons bietjie hartig staan teenoor mekaar hmm. en eintlik is dit op niks gebaseer nie net om 'n bietjie konteks te gee oor 'n oupa wat altyd gesê die enigste goeie boer is 'n dooie boer. Ehm um, ek moet dit in die konteks plaas van hy was 'n vakbondleier hmm. die kleer van van my familie en in in meeste Suid-Afrikaners was groen en geel soos met die ANC en daar was ook 'n predikant wat wat bevryding van die van die preekstoel af ehm um, verkondig het en ek dink dan kom mens moet dit sien in die konteks van mm. van iemand wat in daai tyd groot geword het en 'n leeftyd se seer met hom saamgedra het. Mm. En ek is 'n kind van van 94, jy weet ek is van almal die waggeslag wat mense al van vergeet het. So ek het nog altyd in sosiale kohesie geglo. En toe gaan ek deur hierdie landboureis waar ek 100 000 km 53 dorpe hm. in in 'n jaar aflei en meestal soos vier aande 'n maand by my eie huis is om boere en landbouers se stories te vertel. En ek besef vir die eerste keer ek wens ek kon vir my oupa sê hoe verkeerd hy was. Ek sien hoe boere meer doen van Suid-Afrika as enigiemand anders in die land. Schof. Wanneer jy mes kyk na hm. landbou se prentjie van dag se tyd, sou jy sê dat wit en swart mense se prentjie baie verskil? Hm. Dramaties verskil. Jy moet onthou, ehm um, die meeste mense Swart mense spesifiek het 'n ander persepsie van landbou. Hulle is nie die boere nie, hulle is die arbeiders. En dan 'n um, self 'n konnotasie hoewel dit 'n baie belangrike deel is, agriwerkers in in landbou. Jy weet, 'n boer se seun word op sy skoot groot. Uh, hy ry in die bakkie saam met hom, hy het 'n liefde vir die grond. Swart mense sê ons het nie grond nie. Um ons doen die werk waarvoor ons 'n karige minimum loon wat nou intussen verander het, of bietjie beter is, verdien. So daar's 'n totale ehm um, die wêrelde verskil. Jy weet in 'n mens mense sien dit ook op sosiale media waar mense die hele tyd op mekaar skree. Mm. Kobus, hoe lekker landbebedryf wat jy aan die land ja. voorstel. Kyk, die ding wat ons baie van bewus geraak het die afgelope tyd, daar's daar's 'n beeld wat baie gemaklik is, wat 'n stereotipe is wat 'n wat ampere vereenvoudig word tot goed versus sleg. En dan is daar die werklikheid wat is dat dit is 'n uh, wêreld lydende, baie tegnologies gevorderde um bedryf met 'n uh, oh, duisend geleenthede vir mense van alle belangstellings en jy weet dit is nie so eenvoudig soos 'n plaasbesitter en 'n plaaswerker nie. Daar's 'n daar's 'n waardeketting wat 'n klomp mense en 'n klomp skakels binne het. En dis deel van wat ons probeer vir mense van bewus maak. Jy weet laaste dae is, da is wersgeleenthede en globaangeleenthede in die landpa wat jy nooit sou wat die meeste mense nooit van van weet nie Ons gesels vanoggend oor 'n baie interessante en splinternuwe landbou-inisiatief en dit in samewerking met FKB. Ons gaan 'n bietjie later met Dion van der Ras ook gesels, maar vir nou fokus ons nog steeds op Iwer Price en dan het ons dan ook vir Kobus Lourens hier by ons in die ateljee om vir ons so 'n bietjie meer daarvan te vertel. Maar Iwer, ek wil eers sê jy moet dalk net so 'n bietjie meer uitbrei oor food for Mzansi een van die interessante projekte. Oor die landgonde rondtreend oor voet vir Musanzi. Dis 'n aanlyn platform waar ons basies boere die alder mark wat wat hulle is en ook Suid-Afrika bekenstel aan die suksesstories van van boere. Ehm um, en daar soveel mooi wat ons boere doen van mm. Um plattelandse gemeenskappe wat lannie lewe hou tot mentorskapprojekte wat hulle in samewerking weet tussen wit kommersiële boere en swart opkomende boere en selfs deesdae swart kommersiële boere doen. So Food for Mosanzi is die plek waar ons daai stories vertel en met die res van die land en die res van die media deel. Um en daar het alsoveel mooi stories uitgekom van 'n swart vroulike byeboer in KwaZulu-Natal mm -hmm. tot Sivwe Tekana, is 'n beesboer wat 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 sê dankie Jesus dit reën. En ek moet vir jou sê weer eens hoe ek groot geword het, ek dink nie Suid-Afrika besef daar swart boere nie. Ek het ek het dit self nie mm. geweet nie. En die bedryf wêreld, daar is daar duisende. En as ons dit besef raak dit moeiliker vir mense om gatte in te steek en sê, sê die boere is sleg. Want want watter boere is sleg? Um, op voedselvlak doen ons boere wit, swart, watte kleure ook al is, hulle bes om voedselsekerheid te verseker. Mm. Ek het altyd hierdie die sê ding gehad en dit kom dit ook my skoopa was vir jare 'n boer in die Ooskaap. Ehm um, en ek dink dit gaan ook die verwarring kom in dat mense die woord boer gebruik vir 'n wit man. Ehm um, en dit is ook, weet 'n skeltnaam eintlik al van op 'n paar tyd af en nou sit dit ook 'n sentimenteel en dan nou wil staatsjappies sê maar ek's 'n boer. Ehm um, en dis waar die verwarring kom en uh, hy het altyd gesê 'n boer het grond. Jy ja. verstaan wat ek sê. 'n Boer moet jy met iets boer alles met beye. Ja. Uh, maar wat my kop geswaai het is uh, op beslanding kossies bevrystaat het ek nie besef hoeveel swart ouetjie swart landbou nie ja. dit was ongelooflik en toe besef ek daar's 'n bedrywe van ek weet nie um, en ek dink hierdie bewusmakings is fantasties die die webblad is is absoluut dis uh, beter as toter op hierdie stadium baie baie dankie <laughs> ek dink ons is almal keelvol vir sudafrikaners wat gedeerig op mekaar skree en toevallig om jou aan te sluit waar ek vandaan kom en ek het dit nou weer gehoor die vakansie toe ek in die Kaap was jy bel die boere as jy die polisie wil bel Ehm um, ja die polisie se so bynaam is ook boere. Die polisie se so bynaam is ja, boere. boere ons wil vir mense wys daar is daar duisende versgeleenteede ehm um, en ons het nuwe energie en landbou nodig en dit is groter as net 'n arbeider en 'n boer. En dis juist hoekom ons soveel verskillende projekte as deel van die Food for Mansi platform daar gaan gaan bekendstel Kobus. Mm. Iets, iets wat vir my verrassend is tot dusver is hoeveel swart boere se stories ons teekkom wat tweede generasie of derde generasie Hoe swart skure en ouer gou feel uh, baie suksesvolle en baie sterk vroulike boere daar mm. daar da is dis 'n dis 'n persepsie wat jy weet wat my kop nogal al jy weet baie ge, geswaai het ek het nie ek het nie ge, ek het in, in my kop is jy weet ek dink ons almal weet die kommersiële boere se gemiddelde ouderdom is hoog en dit is to, altyd die kwessie van mm. uh, tussen die generasies jong mense wat oorvat en so maar daar's 'n daar's 'n baie sterk 'n um, opkomende groep jong swart, baie keer vroulike mense wat in die bedryf inkom mm. en wat eintlik net ehm um, en en daar's baie wit kommersiële mense wat beande uitsteek na daai mense en bereid is om te, op te tree as mentors en jy weet en en ons kom baie sulke stories te en ons dis lekker om dit te kan vertel vir die eerste keer. Mm. Ek het so, was baie betrokke oor weet so 'n markie wat nou ken meer nie die mense wat dit reëel is nou so hier bo in Pretoria. Um, en dis mense wat handgemaak te goed doen en in daai gemeenskap het ek ook agtergekom van jy as jy net so 'n bietjie ammenskraal toe ry dan is dit jong mense maar veral vrouens ook wat sê nou maar boer moet met net koolkoppe Dit hmm. word in, in hulle hierdie stuk grond en dit is ook dit verander ou se denkwyse want jy dink dis net iemand wat 'n dis nie want daai sien net 'n stokperkie nie sy boer een van die vroue wat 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 die mees indrukwekkende vir my is is Nondaso Kotso sy is die voorsteur van Afasa dis basies die Afrika Jeugvereniging um, in Suid-Afrika die voorsteur van die Suid-Afrikaanse filiaal en sy is 'n vrou en ehm um, bedags dra sy haar boereklere Maar sy hans kan sy vir opdres hoor. Jy weet aste mooi storie gedoen nou 'n vrou wat haarself 'n fashion fashionista noem. Sy's baie modebewus, jy weet. Sy lyk like om trends soos wat 'n mens nou baie stereotypies 'n poppie sal noem, maar sy's 'n boer. Ja. En sy's 'n baie baie suksesvolle hoenderboer. Ja. Ja. En ek dink ehm um, ons eis besoek by ouers oor te neem as 'n tweede generasie. Dis reg, ja. Ja, ja. Is ongelooflik om van hierdie tipe stories te hoor. Wanneer 'n mens oor landbou gesels, moet 'n mens darem seker ook net na iets soos grondonteeneming sonder vergoeding ook verwys wat 'n wat mm. nogal 'n baie belangrike kwessie ook in die storie met Suid-Afrika is. My vraag is, gaan die voorgestelde grondwet wysiging 'n uh, hoe genaamd boere bevoordeel? Ek is nie self 'n boerie, maar die boere, wit en swart wat ek regtig die land raak geloop het, en die laaste jare wat sê hierdie bank vir my nee. Grondhervorming, ehm um, toevallig die politisie wil het ons wil ons laat glo dat die boere nie daarbey wil betrokke raak nie of dat apaties of hatig daar daar teenoor staan. Hmm. En die teenoorgesteld is eintlik waar. Ek het nog nie 'n boer ontmoet in hierdie land wat nie vir my sê dat grondhervorming noodsaaklik is nie. Wat hulle wel sê en wat vir my baie sin maak is ehm um, onteiening sonder vergoeding is die probleem. Jy weet Um, en dat dit met groter omsigtigheid as deel van hierdie demokrasieprojek hanteer word. Ehm um, dat boere, ons wit kommersiële boere wat oor geslagte een ehm um, goed opgebou het, ehm um, met die nodige respek en agting behandel word. Wat vir ons by by Farmers for Change and Food for Mzansi belangrik is, hoe verander ons mense en spesifiek swart mense se verhouding met grond? Want hmm. die meeste van ons het nie daai verhouding wat byvoorbeeld ehm um, wat mense het het met het met grond en ek dink dit behoort eintlik in groter gesprek te wees. As jy nou die grond gekry het, wat maak jy dan mee? Mm. Jy weet want dis nie so maklik soos wat dit lyk nie. Hoe dit lyk, nie. dis dis absolute besigheid. En ek het ook gesien in, in, Lampo yo, in die Lampoe weekblad jou wat gelees het, maar niks anders dan 'n brief geskryf wat ons sou sien as 'n voorloper is 'n verskillike groot boer en hy het bietjie met die president saamgewerk. Mm. Maar hy het ook 'n ding geskryf het, wat wat uh, 'n 50-50 balans is tussen totaal al gatvol en um, totaal al hoopvol. En ek dink dis wel baie boere en mense is. Hulle weet nog nie nie, maar hulle wag en kyk waar gaan die ding heen. Ja. ja. Wordie also nou verder gesels nie? Ja, nou, in die stadium gaan ons verkoopes groot. O, ons het verkoopes groot. So, baie dankie vir jou bydrae vanoggend, maar Iwer bly net waar jy is. Ek maak sop. Waar kom goubies? Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor 'n nuwe landbou-inisiatief, Food for Mzansi. Dis nou 'n nuwe projek wat 'n landbou-kopskuif by gewone Suid-Afrikaners te wees gaan bring, dit in samewerking met VKB. En ons gesels steeds met Iver. Primeplan verwelkom ons ook nou vir Dion van der Ros, die uitvoerende hoof van korporatiewe bemarking en kleinhandel by VKB. Baie welkom. Ja, Goed, ek wil sommer vir jou vra, jy is self 'n boer? So hoekom glo jy in landbou se potensiaal om nasiebou ten einde laaste te bevorder? Ja, ek is gelukkig om ook te kan boer. Uh, ek het ek het op 'n melkplaas grootgeword en uh, ek boer tans met skape. Ja. Maar ek is ook bevoordeel om uh, vir baie goeie landbemaatskappe soos VKB te werk en uh, ek is in die laaste 9 jaar wat ek nou boer. Ja. Maar ek glo dat die landbou kan nasie bou en in die rede hoekom ek so sê is dat die ufeelheid boere daar buite ons wil net vir hulle erkenning gee mm -hmm. ten opsigte van dit wat hulle vir die land doen. Mm -hmm. Uh ek het vooroor ook genoem dat daar's meer as 55 miljoen mense in Suid-Afrika in die regte syfer tans 57.7 miljoen mense in Suid-Afrika. Nou die kommersiële boere tans voed in die omgewing van 1440 mense per boerdery eenheid. Sure. Mo mm. dit gaan nie net oor die voedsel wat ons eet nie. Die klere wat ons almal aanhet, het, het 'n landbou verwantskap. So die boere voed ons en hulle kleer ons. Mm. En as ons daai erkenning kan gee vir die boere en die waarde wat die boere vir die Suid-Afrikaner daarop sit. As ons dit kan by die Suid-Afrikaanse publiek tuisbring. Dan glo ek kan ons die land verander. Hmm. Kyk, ek het nou ehm um, voorgestel idees oor FKB ek's bietjie pro hulle want ek raak nie gou genoeg groot geword ehm um, my pa se kredietbestierder gewees. Euh hoe belangrik is dit dat korporatiewe maatskappye landbe maatskappye en ek dink ook self ehm um, hulle is baie streekgebonden so baie keer is dit hulle nie kompetisie vir mekaar en hulle val in 'n ander streek, maar ehm um, dat hierdie ouens saamwerk. En en, en ook 'n stap soos FKB wat sê okema nou nou gaan ons positief bietjies bemark. Ek is nogal beïndruk en dit's nogal vir my gerustellend om te sien hoe vel landbeorganisasies saam met FKB werk om hierdie projek van ons byvoorbeeld moontlik te maak. Verskillende mede-dingende landbouondernemings wat wat bankvas agtervoet vir ons Hansie en en in FKB staan in hmm. die Farmers for Change-inisiatief, ook kommititeitsorganisasies van Artepels Suid-Afrika, hmm. Graan Suid-Afrika, Katoen Suid-Afrika, omdat almal besef ons het een geleentheid om Suid-Afrikaners optimisties oor land bou te kry. Jy weet ons staan in die ehm um, voor aan van 'n verkiesing en voor verkiesings in Suid-Afrika weet ons dat raak selfs meersmeerig met die met die met die politiek mm -hmm. en politici se eintlike doel is om ons te verdeel sodat hulle kan kan stemme kry. En die makliker manier in Suid-Afrika is om wit mense by te kom, om boere by te kom mm -hmm. en ons sê, "Oké, okay, dis nie so maklik nie want dit is nie op feite gebaseer nie weet ek ek het soveel mooi ervaar die ontbranding van die mooi wat ons wat ons boere doen. Op Ficksburg het ek hier boere van die MD Foundation ontmoet nê. Nee. Hulle het twee plaasmoorde, sekwestrasie, 'n verwoestende haalstorm oorleef en hulle was op die pad landuit. En weet jy wat het hulle gedoen? Hulle besluit hulle bly. Hulle het begin saam bid en toe begin saam boer. Hmm. En nou vat hulle die meeste van hulle geld om om paai te bou, klinieke te bou, hospise te bou. Mense weet nie van van daai inisiatief nie. Ons het tevore gepraat om Sarf, oor Omnikser vir oor Omnikserfontein. Ehm um, ek noem hom um, 'n uh, 'n landbou rockster want hy was die ander eggo huis genooi so voorlê. En en hy is 'n groot voorstander van die inisiatief en kyk net wat en daar's duisende sulke boere wat het Omnik gedoen in die laaste 20 jaar van sy eie geld gevat sonder eens 'n dankie van die regering. So ek dink ons is nou by die punt waar ons sê wie se mense wat ehm um, met hierdie land hierdie land wil vorentoe vat. Wat kan ons doen sonder die regering? Want die meeste van ons hou eintlik vir mekaar. Mm. Ons wil saamwerk. Ek het gistere mense vreeslik kwaad gemaak want ek het net gesê 'n voorbeeld van ryk skole wat bietjie bietjie weggee en sê maar kom ons doen um, in plaas van ons self nog meer te verry, kom ons ploeg terug. Ehm um, en dis dieselfde konsep, uh, dat jy want jy's van hierdie boere wat geweldig groot is. Is jy oor grootte medeer is vir ons regtig ook. Ek het nou gesien van die programme ook. Jy weet regtig betrokke doen bietjie meer. Wat is jou ondervinding ook op grondvlak? je uh, ten opzichte van die ontwikkeling van, van, van boeren, uh, was ik voor heel een paar jaar ook betrokken bij de mm. ontwikkeling van, van opkomende boeren. En die landbouwmaatschappijen doen verschrikkelijk bij je. Mm. Die opheffing en, en die ontwikkeling van opkomende boeren. Maar ook die privaat-commerciële boeren mm. doen net zoveel. So mm. Die ander entiteite soos die saadmaatskappye, Graan Suid-Afrika. Ek het vir lank tyd met in samewerking met Graan Suid-Afrika het ons projekte vir die opheffing van opkomende boere gedoen. Baie suksesvol. Van daai boere boer van die jaar geword in die FKB omgewing Tants. Doen ons opheffing en ontwikkeling van opkomende boere met die aanplanting van graan. Maar ons het sou pas ook wat ons daar bygevoeg het die aspirsie projek. Mm. Wat ons nou doen met enorme geleenthede. Die aspirsie projek dis hoëwaardige produk. Op die stadium doen ons dit nog op klein skaal, maar ons het op klein skaal al 46 permanente werksgeleenthede geskep hmm. met meer as 800 seisonale werkers wat wat ons daar werk gee. Nou die impak wat dit het op die ekonomie is enorm. Mm en dis ons plig om die tipe projekte uit te brei en dit groter te maak, meer werksgeleenthede te skep in die boere op te lê om meer geld te maak. En en, en, en dis wat waarvoor het waar, hoe kom ons dit doen? 'n Baie belangrike vraag is dan natuurlik, wie sou jy wil aanmoedig om betrokke te raak en hoe raak so iemand betrokke? Ek sou alkesd Afrikaanders aanmoedig om by Farmers for Change, maar eintlik enige inisiatief wat nasie bou, bevorder betrokke te raak. Ons is in die laaste paar jaar weens die politiek eintlik bietjie meer haat, gestaan bietjie kouer en kaler teenoor mekaar. Maar dis nonsens. Dis wat die politici wil wil regkry. So begin klein um, deur iets te doen vir jou medemens in jou plaaslike gemeenskap waar jy vandaan kom. En my beroep is op al se Suid-Afrikaners om bankvas agter ons boere te staan. Onthou die storm wat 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 voor lê. Dit het 'n geweldige negatiewe sielkundige impak op ons boere. Ek sien mos nou wat dit aan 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 mense doen soos ek en jy wanneer hulle die hele tyd uitgehaal word ehm um, van in weet die senior mense en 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 op sosiale media. So ek is by die punt waar ek nou begin wegstaan van daai sosiale media debatte. Ek wil nie meer 'n prater wees nie. Ek wil 'n doener wees en ek dink ons het meer doeners in hierdie land nodig. Dit mm, is geweldig positief en soos ek vroeër ook vir jou gesê het, dit skep opnuut hoop. So baie dankie dat julle vanoggend hier by ons kom kuier het. Natuurlik die mediapersoonlikheid Iver Price en dan ook Dion van der Ros van VKB. Ek gaan nou my Twitter delete. Um, ek net sê Dion, ek wil so oor oh, so tussen so, 3 en 5 jaar appels boer in Klerksdorp, kan ek my lening kom kry daar oorlede? Ja, jy kan. Dit is baie veel houderes vir YouTube I think about that. Is weer <laughs> terug op Twitter net vir daai video. <laughs>